Goeiemiddag, ek is Neil Maree en ek is by Van Zyl Staalwerke en ons is deel van die span wat by Nampo uitstal hierdie jaar. Ons het, omdat ons 'n wye reeks implemente het wat ons uitstal, is daar 'n redelike groot verskeidenheid en belangstelling, en dan uiteraard die seisoen wat ons in is, met 'n nat seisoen, is baie van die holgoed, bedoelende nou tapkarre en sleepwaens, is in aanvraag. En dan is daar ook nou maar die volgende fase van lande wat reggemaak moet word of paaie wat geskraap moet word weens die baie water en die reën en so aan. So die padskrapers en dampskroppe is net so baie in aanvraag. En dan kom jy by jou volgende fase van grondvoorbereiding, waar jou saadbedvoorbereiders en jou subsoilers en die rippers iets is wat ek lê en dan volgende aan begin, ek sê, belangstel en voorbereiding te begin betref. So die spektrum van implemente wat ons doen, bied vir almal deurlopend die hele seisoen 'n implement wat in fokus sal wees. Ons het nou 'n dubbel as tapkar, hy is 45.000 liter. Ons het hom nou bekend gestel, dis nou die eerste jaar wat ons hom hier uitstal. Die voordeel van die dubbel as tapkar is die feit dat hy meer stabiliteit gee, en dan gaan dit ook maar oor die ekstra gewig, want hy is 45.000 liter, so hy vat meer as 30 ton. Waar dubbel as dan maar net baie beter en meer effektief gaan wees, veral in waar daar nat omstandighede is. Die subsoiler is maar 'n implement wat ons ingebring het. Dis ook iets maar wat uit navraag uit 'n behoefte is en wat ons begin het met ontwikkeling. So die groot doel van 'n subsoiler is maar om jou blad te breek. So jy wil diep genoeg kan werk en jy wil onder daai blad inkom die eerste keer en ook so werk dat jou tand nie noodwendig uitspring nie. So ons subsoiler se tand se tripaksie, nou die Engels daarvoor, maar is maar die maklikste woord, is op meer as 2.2 ton. So dit maak dat hy nie maklik uit die grond uit sal kom weens die impak wat hy het nie. So is 'n dubbele veerstelsel wat ons gebruik met daai tand. Dis altyd moeilik om jaar op jaar te vergelyk en veral belangstelling wat oorgaan na verkope toe, want verkope sal maar eers realiseer as die aflewering eintlik plaasvind. Maar teenoor laas jaar het jy nou eintlik in 'n droër seisoen ingegaan. So uiteraard was besigheid stilliger geweest. En hierdie jaar is, ek wil sê, amper teenoorgestelde. Ons het 'n besige seisoen en ek dink die lekker ding van hierdie jaar se Nampo is die kliënte wat hier is regtig ernstig. Het 'n spesifieke doel om hiernatoe te kom. So jy het, ek wil sê, baie beter interaksie met jou kliënt op jou stalletjie. Dit is nie net, ek wil sê, verbystap en kyk nie. Dis regtig belangstel en behoeftebepaling van wat nodig is vir die volgende seisoen wat kom.